Mama het jou good news. Wil jy hoor? Wil jy hoor wat die nieuws is? Okay. Mama het Tannie Helena gepraat. En mama het vir gevra of Sally kan kom kuier. En toe sê sy ja. Is jy excited om Tannie Helena te sien? Tannie Helena, waar is sy? Ja, is jy excited? Of nie? Mama Tannie Helena bel en sê ons moet cancel. Ek gee mama stink eye. Is jy super excited vir Tannie Helena? Ja, okay. Jy gaan jou beste self wees. Sal? Jy gaan? Okay, good boy. Mama is bly jy gaan jou beste self wees vir Tannie Helena, okay? Ja, okay, good boy. Say bye.